Baie welkom by Vita Dei woordskool. Ons is besig met die boek Jakobus. En ek moet nou sê met die aftrap van hierdie video, die laaste tuisopname wat ek gedoen het, was daar mos hierdie geweldige probleem met die klank wat ons gehad het. En ek het nie geweet wat om te doen nie. Mense kon nie die video op die telefoon kyk nie, maar hy het gewerk op die rekenaar en hy het gewerk op die televisie. Ek het nou probeer met YouTube communikeer en kyk of hulle my nie kan help nie, wat is die ding, en lyk vir my, dit het iets te doen gehad met die manier hoe die video opgeneem was, hy was in stereo, en sekere fone kan nie stereo speel nie, en daarom is aan die klank iets in hylen, ek weet nie wat, maar ek hoop van harte, hierdie video is nou nie dit nie, het sal nou een grote leerstelling wees, as jy nou na hierdie video kyk, en al wat jy sien is my gezicht, en daar is geen klank nie, dit sal sleg wees, maar nietemin, ons is in Jakobus, ons begin by Jakobus 2 vandag, en ek wil, as jy jou Bybel oopmaak, wat ek jou aanraai om te doen, jou bemoedig om dit te doen, kyk net vinnig na Jakobus 2 vers, kom ons sê vers 17 en 18, nou ons gaan weer daarby uitkom, ek wil net vinnig jou aandag daarop sit, want Jakobus 2 vers 1 werk nou na vers 17 en 18 toe, hy bou nou so op, so ek gee jou gauw een voorskou, so dat jy, dan is het makkeliker half om te verstaan wat hy begin sê by vers 1 al. Nou vers 17 en 18 sê hy, net so is ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek het die werke, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Nou ek wil het vir jou eenvoudig stel, want vir baie jare het mense gedink dat Jakobus hier en Paulus praat teen mekaar, want Paulus sê, ons word slegs uit die geloof geregverdig. Jakobus sê, as daar nie werke is nie, is jou geloof dood. Praat hulle twee verskillende goed. Die antwoord is, hulle praat glad nie twee verskillende goed nie. Paulus praat uit baie diep waarheid, uit die context waaruit hy praat. Nee, Paulus het een specifieke ding waarin hy praat, of waarna toe hy op pad is met dit wat hy sê. Jakobus praat ook iets baie specifiek in die context waaruit hy praat, en hy is op pad ergens heen met iets specifiek. En die twee weerspreek nie mekaar nie, en dit is een van die groot redes, hoekom dit ook so belangrijk is, om die Bybel in context te lees. As jy net casually lees, jy lees net so, dan wel, buiten dat jy nie by die boodskap van die woord gaan uitkom nie, gaan jy ook jouself in 'n posisie vind waar jy sê, maar die Bybel weerspreek homself. En dit is allerminst nie waar nie. Daarom is het so belangrijk, nog een rede van die 100 sê nou maar, nog een rede hoekom dit so belangrijk is om tyd te maak met die woord. En dit te lees en dit te bestudeer en dit nie net eenmaal een maand te doen nie, maar deurlopend te doen, aanhoudend te doen. Ja, weet, bykies, maar die Engels het een mooi woord, immerse yourself in the word of God. Laat toe dat dit trek in jou leven soos water in een spons. En maak tyd daarmee en hou aan daarmee. Want die openbaring van God lê in die woord. So, kom ons gaan kyk, hy gaan nou praat juist hieroor. Die groot boodskap van Jakobus is om hierdie manne te bemoedig en vir hulle te sê, so julle glo in Jesus, julle glo dat hy is wie hy gesê het hy is, maar as jy nie onder sy gesag buig nie, as jy nie doen wat hy sê nie, dan is jou geloofsverklaring niks werd nie. Nou, dit het ons in die vorige video oor gepraat, hoe hy begin praat het oor die tong. En ons gaan nou weer daarover praat in die volgende hoofstuk, in hoofstuk 3. Maar sy groot uitspraak, word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. En dat het heeltemal moontlik is, dat gelowige homself kan bedrieg en mislei en dwaas wees, deur te dink dat geloof is net een theoretiese, filosofiese onderwerp. En Jakobus sê, dis allerminst nie waar nie. Want geloof in Christus Jezus is een baie praktiese ding. Dit is my hele leven wat ek aan Christus toewy om onder sy gesag te wees. Om hom te leer ken en te leer om te doen wat hy sê.
en het raak my direct, my praktiese lewe. Nou, hoofstuk 2 vers 1, ek begin so lang lees. Hy sê, my broeders, laat julle geloof in onze Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Nou ja, die eerste versie bevestig nou al klaar hierdie baie kostbare stellings wat ons nou gemaak het. Hierdie boek gaan oor geloof in Jesus. Wat beteken dit om in Jesus te glo? Hoe belangrik is dit om in Jesus te glo? En om vast te staan wanneer daardie geloof getoets word. Is Jesus regtig wie hy gesê het hy is? En is dit nie maar okay om aan hom ongehoorsaam te wees? Is dit nie maar okay, jy weet, om net te sê ek glo en dan jou eie lewe te lewe nie? Is dit nie maar okay nie? Kan 'n mens dit nie doen? Is daar nie, weet, waar kom genade daarin? Kan ons nie nou maar net sê, maar genade maak nou op vir hierdie diskrepansie nie. Jakobus sê, glad nie so nie. Laat julle geloof in Christus Jesus wees nie met aanneming van die persoon nie. So hy bring dit direct in verband, hoe hulle mekaar behandel, hoe hulle optree teenoor mekaar, staan direct in verband met hoe hulle staan teenoor Jesus. So hy sê, jy kan nie sê jy staan onder die gesag van Jesus, maar dan leef jy soos die wêreld nie, dan maak jy wat die wêreld doen nie. Wat doen die wêreld? Wel klomp goed. In hierdie hoofstuk, aannemer van die persoon. Jy kyk na iemand se buitenkant. Nou kom ons kyk wat hy sê daaroor, want dit verklaar eintlik homself. Net weer vers 1, want dit is so 'n belangrike versie. Hy sê, laat julle geloof in onze Here Jesus Christus, die Here van die heerlikheid, nie wees met aanneming van die persoon nie. Want, kom die verduideliking, as daar in julle vergadering 'n man inkom met goue ringe aan die vingers, met 'n pragtige kleed aan, en daar kom ook 'n arm man in met vuil klere aan. So hier het jy die toneel, né? Hierdie man, sy ringe, weet, hoekom dra mense sulke ringe en kettinge en goud, want dis 'n status ding. Ek wil wys, kyk hoe ryk is ek. Jy weet, kyk hoe baie het ek. Kyk hoe loaded is ek. Jy weet, kyk net, ek is 'n mikkie van die plekkie. Kyk net hier. Ons hou daarvan om te spog en ons status te wys, ons posisie te demonstreer voor mense dat hulle kan sien. Jong, hier kom 'n vername man in. Hy sê nou in julle vergadering, hoe kom daar 'n man in en hy, jy weet, hy, jy kan nou sommer sien ook aan hom. Of sy, jy weet, sy status is baie duidelik, hy dra dit op sy mou. Of jy kan maar net sien, jy weet, net die manier hoe hy aantrek en hoe hy is, jy weet, hierdie man kom uit 'n gegoede familie en so aan. Hy kom uit die boonste echelonne van die samelewing. Jy weet, dis 'n man wat ander mense na opkyk en ander en weer nog 'n klomp mense op jaloers is en so aan. Hier kom hy, is nou hier by julle 'n gerekende man. Dalk is dit iemand wat op die radio praat of 'n bekende akteur of iemand so. Is 'n naam hierdie, hier kom hy, hier sit hy nou. En ook in die vergadering is daar nou sommer net 'n ou flou Jan. Jy weet, sommer net, jy weet, iemand wat nou, hy kom nou hier uit die verkeerde kant van waar ook al jy nou bly. Daar sit hy nou. En sy klere is 'n hand-me-down, dalk derde of vierde generasie. En jy kan sien, hy dra dit nou al lank, soos hy kampklere van my, wat so begin skeer hier by die sakke hier nie, agter op die rug, en maak papa dit sommer met lap reg. Hy kom sit nou ook hier so. Nou kyk julle na die twee en onmiddellik skop die vlees in. So hy sê, en as julle opsien na hom wat die pragtige kleed dra en vir hom sê, gaan jy op hierdie goeie plek sit en vir die arme sê julle, gaan jy daar staan of hier onder my voetbank sit, het julle dan nie by julle self onderskeid gemaak en regters met verkeerde oorlegginge geword nie. Nou, hierdie is 'n belangrike ding, want as Jesus alles is, Jesus is alles vir jou, dan beteken dit, want as iemand sê, Jesus is alles vir my, dan wil een mens mos nou ook weet, maar wat beteken dit? Wat beteken dit, Jesus, hy is alles vir my? Bedoelende? Nee, maar hy is alles vir my, hy is alles. Ja goed, ek verstaan die sin, maar verstaan die woorde, maar wat beteken dit? Interpreteer die sin vir my. Pak het vir my uit.
Wat is beteken dat hy is alles vir jou? Sê nie, maar ek gaan met alles na hom toe. Ja, het, ja, skies maar, het verklaar het nog nie. Nou, alles beteken, hy is my ganse lewe, hy definieer my wêreld, hy definieer my wêreldbeskouing, hy is my sterk vesting, hy is my waarheid, hy is my lewe, hy is my weg, en in hierdie hoofstuk, hy is my standaard waar volgens ek dinge meet. Nou, as ek in die wêreld is, het ek my eie stel standaarde waar volgens ek goed meet. Wie is belangrik, byvoorbeeld? Ek het 'n standaard waar volgens ek meet wie is belangrik. En wie is gesiene en so aan. Wie is gesog. En die teenoorgestelde, wie is nie belangrik nie. Wie is nie gesiene nie. En wie is sommer net blote, hier jy. Ek het 'n stel standaarde wat ek by die wêreld kry, gratis en verniet. Dit kom met die pakkie saam. Ons noem dit, as jy dit in een woord wil noem, ons noem dit die vlees. Die vlees kom met 'n lieflike stel goeders, 'n hele stel van waardes en 'n stel van emosies en reaksies en wêreldbeskouing en sieninge en dinge, maniere om goeders te doen. Dit is 'n pragtige saamgestelde pakket, geheel en al. Nou as ek sê, Jesus is my alles, dan sê ek, dit wat ek by die wêreld gekry het, het Jesus kom vervang. Hy is my alles. Hy is ook my standaard waar volgens ek meet wat is waar en wat is nie waar nie. In die vorige lewe het ek gegaan volgens wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie. Dis hoekom die mense so wispelturig is. Nee, hulle, en hoekom drukgroepe so 'n geweldige uitwerking op die samelewing het. Want drukgroepe stel die temperatuur vir wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie. Kyk nou maar net na wat word gesien as polities korrek. Dis my so snaakse sin daai. Dis nie polities korrek nie. Volgens wie se politiek? Volgens die drukgroepe. En hulle stel die temperatuur en omdat almal ingestel is op wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie, dan na gelang van die temperatuur skik jy jouself. Jakobus sê, maar as Jesus vir jou alles is, werk jy nie meer op die temperatuur van drukgroepe nie. Jy werk nie meer op die temperatuur van wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie. Jy werk op wat is reg en wat is verkeerd en nie volgens 'n iemand of 'n iets nie, in die wêreld nie, maar volgens God self. Want Jesus is die standaard. Nou, hy sê dit hier. Hy sê, julle het regters met verkeerde oorlegginge geword. Julle maak uitsprake op situasies wat julle nie by Jesus kry nie. Maar jy sê dan, jy is by Jesus. Jy sê dan, hy is jou alles. Jy sê, hy is jou alfa en die omega, maar dan kom maar 'n ryk ou in. En dan kom 'n arm ou in en onmiddellik is, kan mens sien, jou standaard van beoordeling is nie die waarheid van God nie. Dis volgens die standaard van die wêreld. So Jakobus daag hulle geloofsverklaringe uit. Nou, hy daag nie net hulle geloofsverklaringe uit nie. Hy wil ook by die punt kom waar hulle wil bemoedig om aan Jesus vas te hou in alles wat hulle het, in hulle volle lewe, en aan te hou vashou, ongeag die wat het hy dit genoem, die versoekinge en die beproewinge wat oor hulle kom. En hier is baie versoekinge, hier kom 'n versoeking, hier stap 'n gesiene man en 'n agterlike man, stap nou hier in, en onmiddellik gee julle al die aandag vir die gesiene man, en julle verag die veragtelike man, veragtelik volgens die wêreld, gesiene volgens die wêreld. Julle kyk nie hoe God kyk nie, julle beoordeel nie, maar toch sê julle staan onder die gesag van God. So hy wil vir hulle hierdie discrepancy, wil hy vir hulle wys, en sê maar, kom aan, ware geloof in Christus Jesus, lyk anders, ware geloof in Jesus, lyk anders wanneer jy in sulke situasies kom, want jy beoordeel dinge anders, jy kyk na dinge anders, jy praat anders. Kan jy sien, hy man staan oor die gesag van Jesus. Jy kan sien, Jesus is vir hom alles. Jy kan sien, hy hou vas in die geloof aan Jesus. Maar hierdie manne hier, hou vol, nie, maar hulle glo. Hulle glo, maar hulle lewe heeltemal anderste.
Hulle leef nie volgens hulle geloofsverklaring nie. Jakobus lig het verlig. En sê, kyk hier, julle is in die moeilikheid. Want dit wat julle sê, julle glo, en dit wat julle leef, julle glo, is twee verskillende dinge. So hy gaan aan, hy sê, as julle opsien na hom, ja, ek het dit gelees, nee, vers 3 en 4, luister my geliefde broeders, sê hy verder, het God nie die armes van hierdie wereld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie? So hy begin Godse perspektief uitlig en sê, meet julle self, hier is Godse perspektief, hier is jou perspektief wat sê dat jy by God is. Dit verskil, jy in Godse perspektief is nie die selle nie. Nou as jy nie wereld is, en jy het nie Godse perspektief nie, heeltemal verstaanbaar niks verder om te sê nie. As jy nie wereld is, is jou probleem nie dat jy die rykes voortrek en die armes verwerp nie. En rangeer een kant, dis nie jou probleem nie. Jy het een baie groter probleem as dit. Jou probleem is dat jy Jesus rangeer. Maar hierdie mense sê, hulle rangeer nie Jesus nie. Hulle buig voor Jesus. Nou sê Jakobus, as dit waar is, hoekom lyk dit nog steeds so? Nou, dit is een vreselike, belangrike ding, een belangrike plek om by uit te kom, om te verstaan, hoe prakties is geloof in Jesus rarig, en dat ons dit gelig het, ons idee van wat geloof in Jesus gelig, en in een plek geplaas, wat theoretisch en filosofies is. Jesus is een onderwerp, geloof in Jesus is een filosofie, is iets daar. En Jakobus sê, dit is glad nie iets daar nie, dit is iets reg hier. Hy gaan aan, hy sê, maar julle die arme man oneer aangedoen, is dit nie juist die rykes wat julle oorweldig en julle voor die regbanke sleep nie? Is dit nie hulle wat die edele naam belaster oor julle aangeroep is nie, wat oor julle aangeroep is nie? As julle evenwel die koninklike wet volbring, so mooi manier om dit te beskryf, nee, the royal decree, die koninklike wet volbring volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen julle goed, maar julle doen dit nie. Wie het die royal decree, die koninklike wet, uitgevaardig? God self. As julle sê dat julle by God is, en julle ignoreer sy wet, sy royal decree, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel, verstand en alles wat jy het, en jou naaste soos jouself, en jy ignoreer dit. Hoe sê jy dat jy by God is? En dit is Jakobus argument. Maar as julle partydig is, vers 9, doen julle sonde, en word dier die wet as oortreders gestraf. Wat een wet praat hy? Hy praat van, toe jy het vir Jesus gevra, die wet in die verduidelik die wet in die profete, som het op, vat het saam, wat is jou idee, wat is jou siening, wat dink jy is die klem? En Jesus sê, dit is baie makkelijk, jy moet die Here jou God lief hê met alles, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is dit. Alles wat God gesê het, bly dit, aan die hart daarvan. Ja, nou vir jode is dit een baie belangrike ding om te sê, want hulle het buiten die 10 gebooie het hulle 600, ek dink 33, kan nie onthou nie, maar 600 en iets wette, bykomende wette, ceremoniële wette en allerhande wette, reinigingswette. Waaroor gaan het alles, as jy al die wette, alles moet opsom in een kern gedachte, wat sal die gedachte wees? Jy moet die Here jou God lief hê met alles wat jy het. En jy met jou naaste lief hê soos jouself. Jakobus hou daardie argument, en hou in gedagte, hy praat met jode, so hy hou die argument, hy gaan die taal praat wat hulle verstaan. En hy sê in vers 10, want wie die hele wet onderhou, maar in een op sich struikel, het aan almal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie egbreek nie, is ook hy wat gesê het, jy mag nie doodslaan nie. As jy nie egbreek nie, maar jy slaan dood, het jy oortreder van die wet geword. Julle moet so spreek en so doen, soos diegene wat dier die wet van vryheid geoordeel sal word, want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie, en die barmhartigheid roem ten die oordeel. Nou, wat sê Jakobus? Wel, hy sê,
wat ek nou in ander woorde gesê het, die eerste stuk, ofwel tot en met hier in hierdie video, Jakobus sê, as jy sê dat jy by Jesus is, bewys dit. As jy sê jy is by hom, wys dat jy die situasies en mense en dinge en goeders en jouself en jou emosies en jou gesindhede en jou reaksies en jou dade en jou woorde, dat jy dit beoordeel volgens Christus. Wat is reg volgens Christus nie, wat is aanvaarbaar volgens mense nie. En as jy vir my dit kan wys, as jy kan wys dat dit jou lewenstyl is, dis wat jy doen, dan glo ek jou, dat jy glo dat Jesus is wie hy gesê het is. Dan is jou geloof legitiem, dan is jou geloof waar. Maar as jy sê jy is by hom, maar jy kan nie dit wys nie, dan is jou geloof niks werd nie. Ja, nou jy kan dit nie duideliker stel nie. Wat kan ek nou nog sê, of verduidelik om dit nou meer duideliker te kan nie. Dit is hoe duidelik dit is. En dat daar is een standaard, Jesus is vir my alles, en ek meet die dinge wat om my aangaan, en vraag, waar is Jesus in dit? Wat sê Jesus, moet ek doen? Iemand kom hier in, en hy is fijn beslaan met die linne, hy kom hier in, hoe oordeel ek om? Oordeel ek na wat ek sien, en weet, ag om volgens wat ek sien, of kyk ek na hom, soos wat God na hom kyk? Waarna kyk God? God kyk na sy hart. God kyk wat gaan in sy hart aan. Dit wat buiten om aangaan, en die kleren wat hy aantrek, hoe fijn of hoe vuil dit ook al mag wees, is nie die standaard wat volgens God meet nie. As ek sê ek is by God, kan ek nie een ander standaard hê as wat hy het nie. So, dit maak dit een baie, baie belangrike en een sterk vermaning van Jakobus aan die mense. Om te sê, skit jylle self wakker uit die slaap waarin jylle is, dat jylle dink. Jylle kan jylle self gelowiges noem in Christus Jesus, maar jylle staan nie onder sy gesag nie. Jylle gebruik nie sy maatstaf om die lewe en situasies en mense en dinge in jylle eie harte te meet nie. As jy een gelowige is, as jy een disipel is van Jesus, dan doen jy wat hy sê. Jy staan onder sy maatstawwe. Jy buig jou knie onder sy gesag. Elke knie sal buig, elke mond getuig.